Goedemorgen, graad 12. Ik hoop jullie allemaal mijn boodschap gekregen. Ons gaan vandaag een beetje jullie huiswerk maken. So jullie kan van mij opmaak bij jullie sub huiswerk. Ons gaan nou daarna kijken. Ik heb eindelijk gehoop om jullie nou al vandaag te kunnen gezien het. Misschien zie ik jullie, misschien niet, maar kom ons merken in elk geval die sub huiswerk. Goed, so die huiswerkvraag wat jullie gehad het, was bladzij 28 tot 30. En nou sê ek sommer vir julle vir 10 juni, so dis nou oor 'n rukkie, dis eers volgende week, julle kan so lank begin met SIP, wat sy 31 tot 36. Dit is nog oor werk wat ons nog moet doen, maar kom ons begin maar so lank daarmee. Ek sal vir julle leiding gee soos wat ons gaan en hopelik in die klas dan is. Goed, so ons gaan nou begin deur te kyk na vraag 1. Goed, voordat ons kyk na vraag 1, vraag 1 gaan eintlik oor stedelike verval. En hier is nou in die middelste gedeelte van Johannesburg, in die Heelbrau omgeving, waar dit nou nogal goed lyk op hierdie foto hierso. Maar daar is baie tekens van stedelike verval. Ook nie altyd 'n veilige plek om te bly nie. Hier is een van die Ponting gebou in Johannesburg. Ook jare gelede was dit nogal 'n gesogte woonbuurt, maar deesdae nie heeltemal so gesog nie, dit om as gevolg van die onveiligheid van die omgewing. Goed, so ek gaan hierdie nou saam met julle doen, so ek hoop dat julle dit nou al reeds 'n idee het van wat hier aangaan. Verwys na die koerant uittreksel oor stedelike probleme en antwoord die vrae wat volg. Goed, so nou hier staan Johannesburg bars uit sy nate uit. Johannesburg is midde in stedelike hernieuwing. Een bedrag van 2 biljoen rand is toegeken om die verval en vuilheid in die middestad, om ontslae te raak daarvan. Die middestad is tans die hooftoegangspunt vir immigrante, so mense van die buitenland af, met meer as 200.000 wat tans daar woon. Taakspan sal die herstel van geboue, afvalbestuur en die toepassing van munisipale regulasies ondersoek. Daar is ook voorsiening gemaak vir groen longe in die middestad. Groen longe is parke. Goed, by vraag 1.1 gee 'n frase uit die uittreksel wat die betekenis van stadsvernuwing verduidelik. Ek nou stadsvernuwing gaan om die agteruitgang en veiligheid ontslae te raak. Herstel van geboue, so jy kan enige een van daardie woorde wat jy uit die stuk uitgekry het, so die veiligheid van die middestad is 1 en dan die herstel van die geboue is dan nog 'n woord vir 1 punt. Vraag 2. Met verwysing na die koerant uittreksel verduidelik waarom die middestad van Johannesburg oorbevolk geraak het. Okay, so een van die redes is landelik-stedelike migrasie. Die vraag sê 2 maal 2, so jy moet die storie van landelike-stedelike migrasie moet jy verduidelik toenemende aantal mense wat van die platteland af verhuis na die stede toe. Omdat hulle seker is dat hulle gaan geholpe kom met werk. Die middestad raak oorbevolk ook as gevolg van die instroming van te veel immigrante. So jy kan nie net skryf te veel immigrante nie, jy moet 'n hele sinnetjie daar skryf. Dan, nog 'n rede hier is die onderverhuuring van kamers in woonstelle. So, die eienaar besit 'n woonstel met 3 kamers en dan elke kamer word dan onderverhuur aan 'n aantal mense. So jy kry dan uiteindelik dat te veel mense en het 'n klein spasie dan woon. Lae verhuurings van geboue in verval is in 'n vervalle toestand. Goed, omdat die geboue naby die middestad is, die eienaars knap nie die geboue op nie. So hulle vra ook nie baie duur vir die mense om dan daar te bly nie. Dan hoë vlakke van multi-okkupasie van geboue, dit gaan daaroor dat die spasie in die gebou oor en oor en oor verhuur word. Multi-okkupasie is verskeidenheid van okkupasie. So daar's dalk 'n kafee en 'n haarsalon
in die gebouw en daar is woonstellen, mensen blij daar, enzovoorts. Goed dan, het is toegankelijk tot werksgeleenthede, mensen blij nie met de stad, zodat hij vinnig kan werk te stap, dan het hij niet daar die vervoerkosten nie. Dan 1.3 stelt twee redes voor waarom die gehalte en levering van diensten aan Johannes Middestad geleidelijk verswak. Goed, so dit gaan hier oor die gehalte, so ja, laat die woord, en die levering van diensten. Hoekom het dit geleidelijk verswak? Nou, so ons moet sê, hier Johannesburg lei onder water en krachttekorte, omdat die bevolking al hoe meer toeneem. Goed, so dat is een groter aanvraag naar water en kracht. In die huidige dienste wil het nie die vermoë om vinnig genoeg in dienste te voorsien. Dan een ander ding, die oude infrastructuur kan nie meer die groeiende bevolking huisvest nie. Die aanvraag is net te groot. Dan die koste van basiese dienste in die stad neem toe. Die mense betaal nie en dit lei dan tot verdere achteruitgang van dienste. Goed, mense gee nie eintlik om nie, so hulle betaal nie vir hulle water en ligte nie, dan word het afgesny en dit maak dan net extra probleme. Dan, een ander groot probleem wat ons eintlik ooral kry, is onwettige elektrisiteitskoppelinge, belemmer dienste. En ek wil nou amper sê dat hier nie net in die middestad is nie, dit gebeur hier in ons eie dorp. Onwettige elektrisiteitskoppelinge, belemmer die dienste, en die diensverskaffers kan nie vinnig genoeg bybly om dit te herstel. Goed, dan die behoefte, die aanvraag is groter as wat daar voorsien kan word, so daar is dan te groot aanvraag binnen te kort tydperk, en die huidige voorsieners kan nie daarin voorsien nie, en dan blaas die kragstasies. Gebrek aan werksgeleenthede betekent dat daar word nie vir dienste betaal nie. Goed, die mense wat in daai geboue bly het nie geld nie, so hulle kan nie vir die dienste betaal nie. Goed, so dis vraag 1.1 tot by 1.3. En net vir jou foto, ek het gevra vir foto's van om stedelike achteruitgang te wys in die middestad. So daar kan julle sien, die gebouw is vervallen, kyk die gemors daar. En dit is dan maar hoe dit lyk in een vervalzone. Goed, vraag 1.4, waarna verwijst die groen longe in die uittreksel? So dis die oop parke en ruimtes in die middestad wat as groen gordels dien. Ek het al vir julle gesê dat een sekere percentage van die middestad moet groen wees. En dit is waar mense gaan om te ontspan. Dit is waar daar plante is, so dat is meer suurstof. Dit is waar mense wat aan hoë stresvlakke ly, gaan middag ete soen toe, gaan eet jy toe broodjies of wat ook al as het veilig is. En baie keer in oorsese stede is daar soos volleybalnette en tafeltennistafels. So die mense kan in hulle etenstyd net bietjie daar ontspan en van die hulle ontspanning hulle gespannendheid ontslaa raak. Goed, wat is die voordele van die groen longe? Dit verminder die koolstofdioksied, wat die plante gebruik koolstofdioksied. En dan kyk hierdie, dit verminder daar die besoedelingskoepel, onthou ons het dit gedoen by klimaatkunde. Dit verskaf ook meer suurstof. Dit verfraai die stad. Dit is esthetiese doel, en dis esthetis gaan oor, dit maak het mooi. Een skoon omgeving lok ook toeriste. Goed, as toeriste sien, dit lyk redelijk veilig daar, dan gaan hulle al meer naar die stad toe kom. Skep ontspanningsgebiede, dit absorbeer geraas. Dit verminder die stedelike hitte-eiland effek. Hoekom? Want daai plante gebruik die koolstofdioksied op. Want hoe ontstaan die stedelike hitte-eiland? Dit is te veel koolstofdioksied in die lug. So die feit dat die koolstofdioksied opgebruik word, verminder daar die effek. So die stad gaan nie toenemend warmer raak nie. Skep 'n harde habitat vir ander lewende organismes, en het verminder ongebreidelde stedelike uitbreiding. Ongebreidelde stedelike uitbreiding beteken deur mekaar, die stad wat deur mekaar uitbrei. Goed, so die volgende vraag gaan oor stadsvernuwing. Nou hier het ek ook
op die internet foto's gekry van stadsvernieuwing in Johannesburg. In die middestad van Johannesburg is daar een streek wat hulle noem Maboneng. Hier is een foto van hoe dit lyk in die Maboneng omgeving. Net bokant hierdie pilare is die M1 snelweg. En dan hier langs die pilare is ook een gedeelte wat vervallen geraak het en is ou pakhuisgeboue. En nou is die hele Maboneng precinct, noem hulle dit in Engels, die hele omgeving is omskep en daar is kuierplekke. Daar kan julle sien, daar staan Maboneng. Daar kan julle sien mooi netjiese restaurante waar mense kan gaan ontspan. Daar is ook, naweke noem hulle dit die Neighbor Goods Market, so daar is, is nogal heel lekker om soontoe te gaan. Julle kan vir julle ouers vra om julle een Sondag soontoe te vat. So jy gaan in die ou gebouw in en daar is leerprodukte wat hulle maak, mooi goed wat hulle maak, kleren, kos, verskillende chefs wat allerhande lekker kosse maak. So jy gaan staan en kyk hoe jy dit daar maak, en dan gaan sit jy ergens en dan gaan eet jy daar lekker kos. Dit is een heel ontspanne atmosfeer. Goed, so jy kan rarig daarna gaan kyk, Maboneng, en dit is baie veilig. Goed, verkeersopeenhopings wat ek ook net gewys het. Goed, so die vraag 3.3 gaan oor verkeersopeenhopings. Goed, so daar is een foto van verkeer en dan ure oponthoud per pendelaar per jaar. So pendelaar is een persoon wat van ver af ry na sy werk toe elke dag. So as jy in Boksburg bly en jy werk in Johannesburg en Pretoria, is jy pendelaar. Jy kom vanavond huis toe slaap hierso. My Paulina wat in Etowah bly, sy is 'n pendelaar. Sy ry per trein om by my te kom werk. Mens net, sy kan nou weer werk. Sy is 'n pendelaar. Goed, so verwys na figuur 3.3 wat verkeersopeenhoping toon en beantwoord die vraag wat volg. Definieer die term verkeersopeenhoping. So dit is te veel voertuie op een pad op een slag. Dan noem een negatieve invloed van verkeersopeenhoping op die fysische omgeving. Goed, so daar is geraasbesoedeling, lugbesoedeling. Die hitte wat die karre afgee dra by tot aardverwarming. Die koolstofdioksied wat afgegee word dra by tot sireen. Dit verminder sigbaarheid, dit lei tot verwoesting van paaie, slaggate wat ontstaan. So jy antwoord enige punt daarvoor, jy kan enige een antwoord net vir een punt. Dan, wat is die tendens in die grafiek 1982 tot 2010 met betrekking tot die ure wat 'n pendelaar per jaar ophou? So hier kan jy sien 1982 per jaar was daar 'n oponthoud van 20 uur as gevolg van verkeersopeenhoping. Nou kan jy sien wat gebeur met die grafiek. Hier in die jaar 2010 is dit hier by die 50 uur per jaar wat die pendelaar mors op die paaie. So dan moet jy dink, as jy soveel ure mors op die paaie, dit is daardie tyd moes jy nou eintlik by jou besigheid gewees het waar jy moes produksie gelewer het. Al doen jy net IT, al is jy net 'n werker in 'n kantoor, daai aantal minuut of ure wat jy nie by die werk is nie, is jy dan minder produktief. Goed, so nou die antwoord hier is, daar is 'n toename in ure, vertraging per persoon. Daar is 'n toename, dan 'n afname, dan 'n toename, en dan raak dit constant. Maar vir my gaan dit oor, daar is 'n toename in ure, en die vertraging per persoon. So jy kon jou antwoord so geskryf het, of jy kon gesê het, in daardie jare was daar 'n stygging. So jy kon dit ook dan so verduidelik het. Maar as jy net kyk na die grafiek, daar is 'n toename oor daardie aantal jare vanaf 1982 tot 19 tot die jaar 2010. Geen moontlike redes vir jou antwoord. In 2010 was daar meer privaat motorvoertuie in vergelyking met 1982. En veral nou, mense is baie selfsugtig, hulle ry 1-1 in werk toe. So dan is daar meer karre op die pad. Die landelike stedelike migrasie het toegeneem, daar het stedelike groei plaasgevind. Daar is 'n stygging in die pendelaarbevolking, so mense bly nie net in Boksburg en werk in Boksburg nie, hulle ry nou 'n bietjie verder.
Dat is onbetrouwbare openbare vervoer, vooral in Zuid-Afrika. Dat is niet veilig, altijd niet, en dat is onbetrouwbaar. Ek het die geldtrein hier ingesit, omdat dit een oplossing is, vir, een van die oplossings is vir die probleem. Hy is veilig, en hy is ook betijds, betrouwbaar. Hy beskryf twee negatieve invloede wat hierdie oponthoud het op pendelaars. Goed, so hulle kom laat vir werk, en dit kan lei daartoe dat hy sy werk verloor, of daar is een salarisvermindering, en as een daling in productie. So daar is een klomp antwoorde wat hier gegee word. Daar is meer brandstofverbruik, tydvermorsing as gevolg van verkeersopeenhopings. Mense raak woedend en gefrustreerd, padwoede, daar is ongelukke. Impak op gezondheid. As jy nou elke dag in hierdie verkeer moet sit, dan draad dit by tot stress. Jy is ook meer blootgestel aan besoedeling. Julle sal sien, ek het hier NB gemerk, nee? Ek wil asseblief hê dat julle hierdie bladsy baie, baie goed onthou, dan moet jy alles hier afskryf, want hierdie word verseker in elke liewe vraestel gevra. Dan stel twee moontlike maniere voor waarop verkeersopeenhopings in stedelike gebiede verminder kan word. Goed, nou hier is 'n klompie goed, verbeter openbare vervoer, soos die geldtrein. Parkeer en rystelsels. So, jy parkeer net buitenkant die stad en dan rij jy in per bus. Bevorder saamryklubs. As 'n klomp mense wat werk by PwC, allemaal een paar bly na by mekaar in Boksburg. Rij saam in plaas van een in sy eie kar. Dan bevorder fleksietyd. Fleksietyd beteken dat groot kantoorblokke moet op verskillende tye oopmaak en dan weer op verskillende tye sluit. So, een maatskappy besluit, hulle begin 8:00, maar hulle werk tot 3:30. Die ander ene begin 8:30, maar hulle werk tot 4:00. Of jy kan binnen in een maatskappy ook sê, dat mense mag fleksietyd gebruik. So jy ons begin 6:30 in die oggend werk, en dit beteken, hy kan dan, hy moet dan sy 8:00 werk, en dan gaan hy hier by 2:30, 3:00 huis toe. Fleksietyd is eintlik baie, baie, baie lekker om so te kan werk. Dan een ander ding is ontmoedig mense om met hulle privaat motorvoertuie stad te kom deur hoë parkeertariewe te hef. Skep fietsrybane, gesinkroniseerde robotte. Dit beteken dat as jy teen 'n sekere spoed ry, dan kry jy al die verkeersligte groen in plaas van ry en stop en ry en stop en ry en stop. Eenrigting strate om verkeersvloei te vergemaklik. Ander ene is desentraliseer kantore en winkels. Ons praat van kommersiële decentralisatie. So, groot winkels, nie meer in die middestad nie, skuif hulle na die buitenwijke toe. Bijvoorbeeld uit Johannesburg na Eastgate toe, of uit Johannesburg na Melville toe. Meer verkeerspuntbeamtes by kruispaaie, of vooral deesdae as daar verkeerslichte nie werk nie, ons moet kom verkeer reguleer, dat verkeer kan vinniger vloei. Dan sluit sekere bane gedurende spitstye. So wat hulle het in 'n stad is, jy het 3 bane, sê maar daar is 6 bane in 'n eenrigting straat. Dan sluit jy 2 van daai bane, sluit dit net vir busse. En as die busse na al hulle werk gedoen het, dan kan dit dan weer oopgesluit word vir ander voertuie. Aanleg van kringpaaie. Ek weet, Alberton het 'n kringpad om die stad, so jy kom op die kringpad en dan beweeg jy stelselmatig in die stad in. Verkeerssirkels, in nuwe stede het nie, soos in Johannesburg, het al vir julle gesê die ruitpatroon nie, hulle het verkeerssirkels dan met toegangstekens, so die verkeer vloeibaar makliker. Nuwe woonbuurte het ook nie, strate kruis mekaar nie, soos in Boksburg Noord, waar allemaal mekaar kruis en as 'n robot en 'n stop op elke straat nie. Samuel Park het meer verkeerssirkels. Verbeter die aantal bane. Pas verkeersvloei aan volgens die vervoer en digtheid van tye. En dan bevorder ook tolpaaie. Mense, belangrike slide hierdie asseblief. Goed, net 'n paar prentjies om te wys. Bevorder eenrigtingsstrate. Verkeer vloei makliker so. En hier kan julle sien dat daar die trok is eintlik in die middel van die straat geparkeer. En dit maak ook dat daar dit lei ook tot verkeersopeenhoping, so het daar met meer polisiebeamtes wees wat sulke aans beboet. Parkering in 'n stad,
maak dit duur sodat mense ontmoedig word om een-een te ry, maar eerder saam ry klaps. Dan verkeersligte moet gesinkroniseer word, en dan mense moet hou by groen, oranje betekent stop, nie amper stop nie, dit betekent stop. Goed, volgende vraag, vraag 4.4 is stadsvernieuwing. Goed, so hier praat hulle eintlik hier oor die Maboneng district daar. Is 'n kunsmekka met duur dakwoonstelle, eksklusiewe kafees en onafhanklike filmteaters. Dis eintlik nou deesdae die plek om te wees. Dis eintlik 'n baie jong ou man wat hier die moontlikheid raak gesien het en hy het hom begin ontwikkel. Wat word met die term stadsvernieuwing bedoel? Dis die verbetering van vervalle gedeeltes van 'n stedelike gebied. Hier is foto's van hoe dit lyk by Maboneng. Gee name van die grondgebruikszone waarna verwys word in hierdie artikel waar baie hawelose mense in ou gebiede geboue woon. Ons noem dit die oorgangszone of die verval zone soos JP Stel. 2.3, waarom sal 'n kunsmekka soos Maboneng as 'n voorbeeld van stadsvernuwingsstrategie beskou word? 'N kunsmekka sal die voorkoms van vervalle geboue verbeter, so die vervalle gebou is opgeknap. Die kunsmekka sal vir 'n esteties meer aanvaarbare omgewing soek, sorg. So jy dalk jy sien, dit lyk mooi, dit lyk lekker om te gaan, so dit behoort mense te lok. Goed, by 2.4 bespreek 3 negatiewe invloede van stadsvernuwing. Hier het ek nog foto's van hoe dit lyk by Maboneng. Negatiewe invloede van stadsvernuwing op die armes van die stad. So dit gaan nie oor wat die invloed nou van dit op die stad nie, maar op die armes van die stad. So die gedeelte word opgeknap, nie? Nou omdat hy opgeknap word, gaan die eiendomswaarde styg, so die belasting styg, so dan sal 'n verhoogde koste vir diensverskaffing, nie? Soos jou erfbelasting en alles. Dan hulle kan nie die duurder verblyf bekostig nie, want die verhuuringspryse raak hoër. Dan raak nog meer mense haweloos, hulle word ontwortel, dis duur om te hervestig. Hulle word geforseer om na 'n werksplek te reis en lewenskostes word dus verhoog. Goed, so dis goed om die stad te vernuwe, maar vir die hawelose mense wat reeds daar is, skep dit 'n probleem. Goed, die laaste vraag. 2.5 verduidelik die positiewe invloed van stadsvernuwing op toerisme. Goed, hier kan julle sien die Nuwe Goods Market. So kyk 'n bietjie op en kyk hoe lyk van die winkeltjies en goed daar en die kos wat hulle maak daar. Eeu, yummy yummy. Goed, so dit lok toeriste. Kyk hoe besig is dit daar. Verskeidenheid van vermaaklikheidsgeleenthede. Hulle maak soos craft beer en craft gin en craft koeldrank vir julle ensovoorts. Veilige omgewing vir toeriste. Dis regtig baie veilig daar. Ek is jou huiswerk vir 10 Junie. Ek weet dit is nou 2 Junie, maar ek sê nou maar die huiswerk vir 10 Junie. Is begin met die SIP afdeling C, bladsy 31 tot 36. Nou ek het nog nie al daai werk met julle behandel nie, maar julle het julle teletutor aantekeninge en julle het ook al julle ander aantekeninge oor stedelike nedersettings. So begin so lank daarmee. Wanneer ek julle weer sien by die skool op die eerste dag van skool, bring asseblief jou skrif 1 saam. Dis die ene waarin klimaatkunde en geomorfologie is. Ek het 'n lys gemaak van al die lockdown werk en huiswerk en video's wat ons gedoen het gedurende hierdie afgelope 8 of 9 weke. Ek gaan daai vormpie vir jou gee, dan gaan jy afmerk watter goed jy het en watter jy nie het nie. En dan gaan ek dit huis toe vat of skool toe vat en ek gaan dan vir jou alles aan by mekaar maak wat jy nie het nie. As dit nie vir jou altyd moontlik was om na die video's te luister nie, bring vir my 'n stokkie saam en dan sal ek dit vir jou op 'n stokkie sit. En dan asseblief mense julle navorsingstake, ek probeer so min as moontlik papier hanteer. In hierdie tyd van hierdie corona. So stuur dit asseblief vir my per e-pos as jy kan. Ek gaan dit merk. Maar al het jy dit per e-pos gestuur, moet jy dit nog steeds vir my uitprint, want dit kom saam met jou rubriek in jou portefeulje leer in.
Dis nou logies, ek kan nie my laptop so goed vir hulle stuur nie. Ek gaan ook nie al julle take print nie. So stuur dit vir my. Ek print jou rubriek. Jy bring jou taak, ons sit die rubriek by en ons sit dit in jou portefeulje leer. Graad 12, hopelijk sien ek julle een van die dae. Mooi bly, tot ziens.